Hey! Welkom bij zondagse YouTube les. Ik hoop je is lekker warm, ik hoop je het een goede ochtend gehad. Vandaag gaan ons weer samen met iemand super speciaal kijken. Raai wie is het vandaag? Drrr. Kom eens kijken. Tadaa! Hallo! Hallo Fernanda, hallo maat. Ek is Danel en dit is vir my so lekker om vandag deel van julle les te wees. En ons is so blij Danel dat jy deel van ons les gaan wees. Maar wacht een bykie, waarmee is jy bezig? Ek is bezig om 'n puzzle vandag te bou. Ek love puzzles. Ek ook, maar hier is een stukkie van my puzzle weg vandag. En ek hou nie daarvan nie. So maat, het jy al 'n puzzle gebou en dan kom jy achter al die stukke is nie daar nie. Ek hoor dit as dit gebeur. Ja, nee. Weet jy, dit laat my actually dink nou, as jy kyk na een so stikkie puzzle, dan weet ons nie eindelijk waar hy inpas nie, en het lyk eindelijk net soos een ou klein stikkie wat nie rarig belangrijk is, of eindelijk saak maak nie. O, glo my, die stikkie maak saak, want ek is nou al 'n uur besig om hierdie puzzle te probeer bou, maar ek kry dit nie klaar nie, so ek het die stikkie nodig, want ek wil nie my puzzle moet 'n stikkie weg wees nie. Dit is soos ons, Danel. Partykeer dink ons, ach, ek is net een ou stikkie, ek is net een mens, dit is, ek is net so speciaal of so belangrijk nie, maar ons weet nie partykeer, of ons weet partykeer nie, dat ons is deel van 'n groter prentjie. Dit is so waar, Fernanda, want ons is elkeen beautiful gemaak in Godse plan, so elkeen van ons is amper soos hierdie stikkie puzzle, en jy is nodig, jy is 'n belangrike deel in hierdie prentjie. Ja, jy is nodig in jou kerk, jy is nodig by jou skool, of even in jou huis, saam met jou familie. Jy is nodig waar ook al jy is, en waar ook al Jesus vir jou gaan gebruik. Moet dit nooit vergeet nie.
weet, Fernanda, want ek stem so saam met jou met wat jy sê oor ons is allemaal deel van een liggaam. Want ons lees dit in die Bybel. In 1 Korintiërs sê dit, 'n mens het een liggaam, maar die liggaam het baie dele. Ja, daar is baie dele, maar hierdie dele is saam een liggaam. Christus is ook so. Dit is soos ons mense. Ek meen, ons het verskillende dele van ons liggaam. Ons het oë, 'n neus, ore, hande, allemaal verskillende dele, maar deel van my een liggaam. En ons mense is so, want ons is verskillende mense, ja. Maar ons is allemaal deel van Jesus Christus. Ja, en verder in die hoofstuk sê hy dan ook, julle is allemaal saam die liggaam van Christus. En julle is ook elkeen 'n deel van daardie liggaam. 'N belangrike deel van daardie liggaam. Wow, Danel, dit is amazing, want ons weet nou al, God het vir ons gemaak, en ons weet ook, hy het vir ons uniek gemaak. Elkeen van ons het ons eie talente, of iets waarin ons goed is. Danel is baie goed in klavier speel, en om te sing. So, elkeen van ons het iets waarin ons goed is, en dit maak nie saak of jy kort of lang, of jonk, of oud, of ligte, of donkere hare het nie, jy het 'n spesiale plekkie. En soos in die puzzle, kan ons nie die volle prentjie sien, as ons nie elke liewe deeltjie het nie. En ons is daai deeltjies wat die prentjie volmaak. Wow, imagine gou dit, Danel. Ek imagine. Jy? Imagine gou gou dit. Ons weet nou, ons liggaam het klomp verskillende dele. So dink gou, eendag kom jy oog en sê, nee dankie, ek wil nie meer 'n oog wees nie. Ek wil nou 'n neus wees. Maar 'n oog kan nie ruik nie. Nee, jy kan nie. O, wag. Imagine dit. Imagine, jou hand sê eendag, nee dankie, ek wil nie meer 'n hand wees nie. Ek wil nou 'n mond wees. Hoe dink jy gaan jy 'n roemuis vashou? Oh nou, dit sal aklig wees. Maar dit is so waar, want soms dan gee die Here vir ons talent en dan wens ons eintlik ons kon eerder iets anders gedoen het. Maar die Here het vir jou daai talent gegee en hy wil dit gebruik. En jy moet onthou jy is 'n belangrike deel, so jy moet jou talente gebruik. Dis baie waar. Oké, maats, nou gaan ons doen ons vers van die week dan nou. Is jy reg daarvoor? Nou, ons vers vir die week kom uit 1 Korintiërs. Nou, ons wys Korintiërs so, want Paulus het daai tyd vir hulle 'n brief geskryf om hulle te help met al die verkeerde dinge wat hulle gedoen het. Amper soos 'n oei, Korintiërs. Oké, is jy reg? Ek is reg. So, kom ons wys gou vir julle. Dit lyk so. 1 Korintiërs 7:20 vers 12. Julle is almal saam die liggaam van Christus, want Jesus Christus het ons aan die kruis gesterf. Hy het. En julle is ook elkeen 'n deel van hierdie liggaam. Good. Het jy dit dan al? Ek glo ek het dit. Het jy dit wat daar is? Okay, kom ons doen dit almal saam, staan sommer lekker op. Alright. Is jy reg? Ek is reg. 1, 2, 3. 1 Korintiërs 7:20 vers 12. Julle is almal saam die liggaam van Christus. En julle is ook elkeen 'n deel van hierdie liggaam. Yes! Good stuff! Onthou dit en onthou, jy is 'n spesiale en 'n belangrike deel van daardie liggaam.
geweet, die skrifvers het ook vir ons gesê, dat ons mense wat by mekaar kom, vorm die kerk. Dit is waar. En dit is nou moeilik. Ek weet, want die kerke is toe. Dit is so moeilik. Ons mis julle so. Dit is julle so baie. Maar die kerke is nou toe en ons kan nie by mekaar kom nie. Maar dit is okay, want dit is nie vir altyd nie. En ons weet, ons kan saam kuier hier op YouTube. Ons kan online kerk kyk. En jy kan saam met jou mama, of jou papa, of jou boetie, of jou sissie, of jou oom, of jou tannie, of jou... En jou oma, en jou opa. Of jou oma en jou opa. Jy kan saam met hulle sit. Jy kan Bybel lees en jy kan bid. En ons moet onthou, om nie net te bid vir onsself nie, Tanel, vir wie moet ons nog bid? Ons moet ook vir ander bid. Ons moet vir mekaar bid. Bid vir ons land, Suid-Afrika. Bid vir ons kerk, vir jou school, vir jou maats. Ons moet onthou om mekaar te bid. Want daardeur gaan ons mekaar help ook. Absoluut. Julle, ons het nou aan die einde gekom van ons tyd vanoggend saam. Nee. En ek het dit so verskriklik baie geniet om vanoggend saam met julle die keimaats te kuier. En saam met jou, Fernanda. Dankie, Danielle. En ons het dit so geniet om saam met jou te kuier. So dankie vir jou. En onthou, maats, oh, Danielle, onthou jy ook, jy is ook 'n deel van Jesus se liggaam. En jy is ook 'n deel, Fernanda. En jy, so moet dit nie vergeet nie. Ek gaan vertel vir iemand vandag, al is dit iemand in jou huis, dat hulle is spesiaal en belangrik vir Jesus. En Jesus wil hulle gebruik, net soos hulle is met hulle talente en gawes. So onthou, volgende Sondag is ons weer hierso, 9:30, 9:30, op YouTube, waar ons weer saam met iemand spesiaal gaan kuier. So, moet dit nie mis nie, geniet jou week, bly warm, wees gehoorsaam, wees lief vir mekaar en onthou jy super duper special. Cheerio! Goodbye!